Leviticus, of met andere woorden, Vayikra 11, Rein en Onrein Dieren, deel 2. Goeiedag, maats. Vandaag gaan ons aan met deel 2 van die reeks oor rein en onrein dieren. En ons gaan kyk na watter voëls ons mag eet. Maar eerstens, gaan ons eerst gauw kyk van watter dieren op die land ons mag eet. En dit is dieren met heeltemal gesplitste klauwe. En wat herkou? En dis skape, beeste, bokke en ook wilde bokke, soos kudus, springbokke, eland, kameelperde en sovoorts. Let wel maats, dis die kameelperd, nie die kameel nie, want hy het mos nie heeltemal gesplitste voete nie. En dan die visse in die see, riviere en damme wat ons mag eet, is alles wat vinne en skibbe het. Dit wil sê visse soos karp, geelvis, kurper, kabeljou, skulpvis, haddock, snoek, forel en sovoorts. Onrein of nie kosher vis sluit swaardvis, haai, paling en seekat in, sowel as alle skulpsoorte, mossels, krab, kreef, oesters, garnale en sovoorts. Nou maats, die volgende moet julle van die voëls vir 'n gruwel hou. Hulle mag nie geëet word nie. 'N gruwel is hulle. Die arend en die lammervanger en die aasvoël en die kykendief en die valk volgens sy soorte. Elke kraai volgens sy soorte. En die volstruis en die naguil en die seemeeu en die kleinvalk volgens sy soorte. En die steenuil en die visvanger en die steenuil en die silveruil en die pelikaan en die klein aasvoël en die groot springkaanvoël, die reier volgens sy soorte, die hoep hoep en die vleermuis. Nou vir ons maats wat daarvan hou om goggas te eet. Al die insekte met vlerke wat op vier pote loop, 'n gruwel is hulle vir julle. Maar die volgende mag julle eet van al die insekte met vlerke wat op vier pote loop, wat bokant die pote springbene het om daarmee op die grond te spring. Van hulle mag julle die volgende eet: die treksprinkaan, volgens sy soorte, en die boomsprinkaan, volgens sy soorte, en die springer, volgens sy soorte, en die voetganger, volgens sy soorte. Maar al die ander insekte met vlerke wat vier pote het, 'n gruwel is hulle vir julle. En deur hierdie diere word julle verontreinig, of met ander woorde, dit besoedel ons. Dit maak ons vuil, elkeen wat aan hulle dooie liggaam raak, of optel en ronddra, sal tot die aand toe onrein wees. Maats, ek glo nie daar's van ons maats wat sulke goggas eet nie, so ons gaan nie baie hieroor uitbrei nie. Nou, van die ander onrein diere is die mol en die muis en die akkedis, volgens sy soorte, en die krimpvarkie en die geitjie, en die klipsalmander, en die kogelmander, en die verkleermannetjie. Hulle is vir julle onrein, onder al die ongediertes. Elkeen wat aan hulle raak, as hulle dood is, sal tot die aand toe onrein wees. Dan ook alles wat op die buik seil. Dit wil sê, slange en alles wat op vier pote loop. Ook alles wat baie pote het, namelijk al die ongediertes wat op die aarde wemel. Julle mag dit nie eet nie, want dit is 'n gruwel. Dit wil sê, wurms wat baie pote het, soos die suiwurm, duisendpoot en sovoorts. So het Jahwe aan ons gewys om nie dinge te eet wat hy as vuil beskou nie, omdat hy heilig is. Hy wil hê dat die mense soos hy ook heilig moet wees, wat beteken om spesiaal en rein te wees. Jahwe het sy volk uit Egipte geneem, sodat hulle 'n spesiale volk vir hom moet wees, sodat hulle heilig kan wees vir hom. En maats, heilig beteken apart gestel. En dit is om ons van die wêreldse gebruike af te sny, sodat ons nie moet eet wat hulle eet nie, en al feeste vier wat nie Jahwe se feeste is nie. Dis moet ons nie doen wat hierdie wêreld doen nie, want hulle doen nie Jahwe se wil en sy wet nie. En so stel ons apart van hierdie wêreld. En so word ons heilig soos Jahwe heilig is, en so gehoorsaam en eerbiedig ons Jahwe om sy reëls te volg en 'n spesiale rein lewe te lei. Maat, dit gaan maar alles net oor gehoorsaam te wees aan Jahwe, om na sy bevele te luister en getrou te wees aan hom, want hy self sê hy verander nie, en alles wat oor sy lippe gegaan het, sal hy nie verander nie. Dis waar, Jarsha, en so sal ons gesonder en langer kan lewe,
as ons nie van die ongediertes eet wat Jahwe verbied nie, en ons sal nader en nader aan Jahwe beweeg, en begin heilig lewe, want hy is heilig. Dis waar, Leerai, en dis 'n pad wat ons moet stap vandag. En soos die skrywer van Hebreëus 12 vers 14 sê, jaag die vrede na met allemaal, en die heiligmaking waar sonder niemand Jahwe sal sien nie. Dis is dit 'n pad van reinheid wat ons op moet stap, om sodoende skoon en rein te word vir Jahwe. Keer op keer gebruik Jahwe die woord gruwel in Levitikus 11. Wanneer Jahwe die term gruwel gebruik, dui dit op iets wat uiters afstootlik is, iets wat nie net ons liggame besoedel, maar ook ons siel. Jahwe het uit sy liefde vir ons duidelike instruksies gegee oor wat rein en geskik is vir ons om te eet. Onreine vleis, sonder die goddelike goedkeuring van verdeelde hoewe en wat herkou, of vis sonder vinne en skubbe, val in die kategorie van iets wat 'n gruwel is. Oorweeg dit, wanneer ons onsself toelaat om hierdie onreine vleis te eet, oortree ons nie net die direkte bevel van Jahwe nie, maar bring ons ook 'n gesondheid in gevaar. Mediese wetenskap bevestig dat hierdie vleis dikwels draers van siektes, parasiete en skadelike bakterieë is. Deur dit te eet, nooi ons willig onreinheid in ons liggame en besoedel ons die tempel wat Jahwe ons mee geseën het. Verder is ons liggame heilige vate, geskep deur Elohim self. As besieders van hierdie liggame het ons 'n morele verantwoordelikheid om hulle in die reinste vorm moontlik te hou. Om onrein vleis te eet, verbreek ons nie net Jahwe se gebooie nie, maar ontheilig ons ook die heiligheid van ons fisiese wese en ons verhouding met Jahwe. Verder is ons liggame so 'n spesiale vaartuig, gemaak deur Elohim self. Ons moet goed na hierdie liggaam kyk en dit skoon en rein hou. As ons onrein kos eet, soos van die vleis wat Elohim verbied, dan verbreek ons nie net Jahwe se gebooie nie, maar ontheilig ons ook ons liggaam wat 'n tempel is, en so is ons nie heilig soos Jahwe heilig is nie. Ons doel op aarde is om gehoorsaam te wees aan Jahwe, te luister na sy stem, en te doen wat hy aan ons beveel het, en so sal ons 'n gesonder lewe lei, en strewe na heiligmaking. In die volgende video van die reeks gaan ons kyk of die wet verander het in die Nuwe Testament en ons gaan kyk na die wetenskaplike feite hoekom van die diere onrein is. Mag julle geseënde dag hê. Shalom.